Hartlike eh uh, goeiemôre vir u. Vir die lesstudie bespreking van hierdie week, ons is by Sabbat 4 uh, les 4 en by 23 Julie in hierdie kwartaal. Die opskrif van die lesse is om die goudsmit se gesig te sien en die kwartaal tema is saam met Jesus in die smeltkroes. Kom ons doen 'n gebed saam. Liewbare Koning Jesus, terwyl ons weer eens kan kyk na die prosesse wat u vir ons daar gestel het in die lewe om ons te help in karakterbou en heiligmaking en om te reflekteer te wees van die genade, die barmhartigheid en die liefde van God met dit dat u vir ons sal gee dat die lesse wat ons wel leer toepaslik sal wees. Seën vir ons in Jesus naam vra ons dit. Amen. Ek begin weer 'n inleiding vir u waar ek so bietjie agtergrond gee vir die lesstudies. Ons lesstudies is baie teologies ingestel, maar hulle is ook baie prakties vir ons in hierdie tyd. Uh die oorsig van die week om die goudsmet se gesig te sien na sy beeld belofte midde van louteringsvuur Jesus se laaste woorde en dan die verstandiges die karakter en die kerk gemeenskap Ons begin in die inleiding met die beeldspraak van 'n spieel Die doel is om herproduseer die beeld van God om soos goud te wees sê die opsomming vir ons Die resultaat is die ontwikkeling van ons karakter en die oorwinning te midde van konflik op die lewensstryd. Ons ondersteuning is die gemeenskap van pilare wat rondom ons is in hierdie tyd. Steeds by die inleiding om die goudsmet se gesig te sien, 'n antieke spieël. Nou het ek wonder wat is die geskiedenis van spieëls? Ek het 'n bietjie gaan kyk wat sou die geskiedenis van speels hulle praat van tot 'n paar 100 jaar voor Christus. Selfs 1000 jaar voor Christus was daar al reeds nasies geweest wat speels vervarbiseer het. 'n uh, speel was gemaak van gegote en dan platgeslaande materiaal wat uit metaal bestaan. Die Egiptenaars veral gebruik koper en goud vir hulle speels. Die Chinese het alooie gebruik soos tin en koper wat hulle vermeng het om 'n hoë gepoleerde produk te verkry. En ehm um, die weerkaatsing en die beeld wat gegee was was belangrik gewees. Nou, hulle reken en ek het dit verskeie plekke teëgekom dat as 'n spieël jou gesig kan weerkaats as hy genoeg gepoleer in die antieke tyd gewees. Spieels was ook vervaardig van obsidiaanse klip. Ek weet nie presies wat dit is nie, maar wat gepoleer word tot dit 'n refleksie het wat baie nou verband hou met die hedendaagse speels. Goud, silwer, koper en brons is veral geskik vir die polering van 'n speel. Die beeld was om die munte te sê 'n dowwe uh vergloed gewees in vergelyking met hedendaagse speels. Nou u verstaan seker dat die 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 speels wat van metale gemaak was in die antieke tyd het nie die refleksie gehad en die akkuraatheid van buitelyne soos ons speels vandag het nie. Moderne materiale wat algemeen gebruik word vir speels is met paalbedekkings soos silwer, soos goud of soos kroom. Hedendagse glasspeels is meestal bedek met niegiftige silwer of aluminium in die agtergrond van die speel en dan is hy boor om geverf om maar net hom te bewaar en duursaam te gee. In die Ou Testament Eksodus 38 vers 8 praat dit van die vroube uit die bronsspies geskenk om die wasbak vir die tabernakel te maak. Uh Job 37 vers 18 sê: "Kan u saam met hom die hemel uitbrei wat vas is soos 'n gegootde spieël?" Baie antieke bronsspies soos in Egipte gevind, gewoonlik met 'n ronde of oval oppervlakte en 'n handvatsel wat dikwels versier is en hier is 'n voorbeeld van een van die opgrawings in een van die museums van Egiptiese speels. Ek het op 'n stadium 'n metaalplaat van iemand gekry wat baie metaal firma gewerk het van stainless steel vlekvrye staal wat gepoleer was en jy kon jou gesig en enige beeltenis baie duidelik sien. Maar dit was nie dieselfde as die gewone speels wat ons in die huise het. Die daar was tog uh die duidelikheids en die buitelyne het baie sterk ontbreken hierdie spieel. Paulus skryf 1 Korintiërs 13 vers 12 en hy vergelyk ons huidige kennis van goddelike dinge om 'n indirek en 'n onvolmaak in 'n spieel te sien. Met alle woorde die antieke spieel het gewys wat die mens wat in sonde geval het weet van die karakter van God. Dit is die beeldspraak waarna ons wil uitkom aan die einde van die dag. Wat weerspieël ons? Dit gaan oor die karakter van God. Hy noem wat ons sien 'n raaisel, 'n dowe beeld. Hy sê nou sien ons in 'n speel in 'n raaisel, maar eendag sien ons van aangesig tot aangesig. Met ander woorde selfs in die wet, selfs in die Bybel wat ook 'n speel is wat die karakter van God moet reflekteer in typologie, in beeldspraak, in gelykenisse, is dit 'n va, dowe antieke speel waarna ons kyk en dit kan nie vergelyk met die werklikheid wanneer ons God ontmoet in 'n dag van aangesig tot aangesig sal sien nie. Uh, ek dink aan die Boek Korintiërs wat sê dat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en in die hart van die mens nie opgekom het nie wat God vir ons voorberei het. Ons het altyd daardie teks geïnterpreteer asof dit van die hemel praat alhoewel die agtergrond plaas van die vleeswording en die ontstaan koming van Jesus as die Messias as die mens Christus. En Paulus sê dit wat hulle voorgestel het wat die verlosser sou wees, wat die Messias sou wees, is 'n vae antieke spieel in vergelyking met die werklikheid. En ons sien ook in die Nuwe Testamentiese geskrifte dat die werklikheid van Jesus het baie verskil van die antieke beeld van die Jood in die sinagoge en wat hy gepreek het. Die woord spieel, Jakobus 1:23 praat ook van 'n spieel. Uh, die woord speel in die Grieks katopert kom menol se snaakse woord om uit te spreek 2 Korintiërs 3 vers 18 vertaal as aanskou soos in 'n glas in James of aanskou in die Revised Standard Version en kan ook vertaal word as reflekteer in sommige van die ander vertalings van die Bybel wat impliseer dat Christene speels van Christus moet wees die vrou in Openbaring 12 wat die reinkerk in vervolging in die woestyn voorgestel het het haar getipeer as 'n vrou met die maan onder haar voete. Sy het nie lig in haarself gehad nie maar 'n refleksie van die son gehad wat sy gerefleteer het. Met ander woorde haar karakter, haar dade moes toon aan wies sy verbind was. Ek dink onwil ek keer aan Matteus 5 vers 16 wat Jesus sê laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is kan verheerlik. Nou geliefdes, u moet alles speel dink in hierdie beeldspraak. Wat is 'n speel? 'n Speel is 'n voorwerp wat jy voor jou hou om jouself te sien. En onmiddellik die speel maak 'n inwerkte 'n uh, vergelyking. In ander woorde, hy draai die beeld om. Ek het my kamera gestel dat my linkerkant en my regterkant nie omgedraai is nie. Jy kan hom stel dat hy anderser om is. En ek het seker gemaak dat wat u sien is wat u sal werklik sien as u my aanskou. Maar as jy nie daarop let nie en jy maak 'n opname met 'n kamera, dan draai hy die beeld om en dan is jou linkerkant regs en jou regterkant is links. Ehm um, 'n spieel is ook 'n snaakse ding. Afhangende van die sterkte van die spieel kan jy verskillende sien. Ek het uh, ek het 'n uh, Volkswagen Kombi En altrui se kantspiels het met tye ontklaar geraak en moes vervang word. En toe ek nou uitvind wat die geweldige prys is van daardie spiels het ek besluit ek gaan nie die oorspronklike spiels terugsit nie. Nou daardie spieel wat ingebou was in die in die karse, ek sê se kantspiels het 'n diepteveld gehad wat 'n gewone spieel nie het nie. En hy het 'n plek gehad wat die spieel gebuig het om die om daardie uh, blinde kol uit jou terugkaatsing uit te haal. In een speel is gestel om naby te sien. 'n Een speel is is ontwerp om ver te kan sien agter jou. Ek het hulle moet gewone speels vervang. Die gewone speels wys dat ons 'n gewone speel sien. Maar dis nie dieselfde nie. Dan ek moet ek moes leer om weer met daardie speels kan ry. Die vrug wat ons het, Johannes 15, die wynstok tipologie in die Bybel is nie ons vrug nie, maar die van die Heilige Gees. Met ander woorde wat ons sien is wat ons in God moet sien, hulle geestelike sin. En hierdie beeldspraak het vir my twee dimensies en ek wil graag hê dat ons by hierdie twee dimensies moet uitkom. Kom ons gaan na die teks toe, Sabbat se gedeelte om die goudsmet se gesig te sien. Onthou die definisie was geweest is 'n metaal gepoleerde spieël. Dit sê sterkte bereik wanneer jy jou gesig in hom kan sien as 'n weerkaatsing en dit is min of meer akuraat. Dan weet jy hy is genoeg gepoleer in die antieke tyd. Nou die gehelteks sê en terwyl ons almal met 'n onbedekte gesig soos 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid as deur die Here wat die Gees is. Nou hierdie teks is gelaai met teologie. Ek gaan nie hierdie teks in sy volheid ontleed nie. Ek wil net 'n enkele Dan kyk. Die eerste punt vir my is dat hierdie is 'n metafoor. 'n Metafoor is 'n vergelyking. 'n Vergelyking is wanneer jy in die Griekse taal iets langs iets anders ter neersit sodat jy kan kyk wat is die verskil. Ek was as kind en nou nog vandag is ek baie lief om te kyk na prentjies wat verskille het om te sê soek die verskille. En ek was nogal goed geweest om dit te kan ken. Ehm um, Terwyl ons almal met 'n onbedekte gesig, nou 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 ek wil teruggaan na die metafoor toe. Die metafoor is 'n spieël is, is, is reg as jy in hom kyk en jou eie gesig duidelik sien. Jy sien nie 'n ander se gesig nie. Met ander woorde, dit waar op die spieël gedraai is is wat jy sien. En as jy die spieël draai, ek het op 'n stadium in my kantoor 'n spieël gehad wat voor my was en 'n spieël wat op 'n hoek agter my was byterkant die kantoordeur, wat as ek in my spieël voor my kyk, sien ek aan die gang af om te kyk wie by die deur daar ver inkom vir sekuriteitsdoeleindes. So die spieel reflekteer op wat hy gedraai is. Nou my vraag vir u is, is die spieel waarin u kyk gedraai na u gesig en wat reflekteer hy of as hy gedraai word ek die gesig van my medepelgrim kan dop hou. Daar is van ons wat eh uh, ons speels gestel het om ander dop te hou. Ek het dikwels in die motorkar my spieël agter gestel sodat ek wel die agteruit kan sien. maar ook kan sien wat die kinders op die agterste plek doen. Want hulle het soms katte kwaad aangevang. Ja nou, jy weet waarvan ek praat. 'n uh, Onbedekte gesig. Kom ons ontleed so 'n paar sleutelwoorde van hierdie teks. Wat is 'n so onbedekte gesig? Moses het van die berg af gekom en sy gesig het gegluns. Glinstering was daarop. Dit was so helder geweest dat dit die volk Dit het dit was bang vir Moses hulle gesê uh, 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 ons kan nie na jou kyk nie iets se snaaks aan jou gesig en dit blink verskriklik en Moses het hy gesig toegemaak hy het hom versluier nou die tipologie van die Ou Testament is dat die ark die tabernakel stelsel is die sluier waarin God geskuil het terwyl hy te midde van Israel rond beweeg. God was in die tabernakelstelsel en veral in die tent van samekoms het God geskuil, wat 'n tipologiese beeldspraak was van die vleeswording van Jesus. Jesus kom in 'n menslike liggaam sodat ons sterflike oom kan aanskou en nie sterf nie. Maar die werklikheid, die godheid van hom was versluier deur die mensheid. En die spieel van die antieke tyd is vir my die beeldspraak of die versinne beelding van die ideaal van God soos geskrywe in die Bybel maar wat eers later aan duidelik geword het. Nadat dit ontleed is. Nou as hy sê met 'n onbedekte gesig Efesiërs 1:18 sê bid vir die verligte oë van die verstand. Met ander woorde as die Here jou verstand oopmaak. Johannes 21 sê dit vir ons dat Jesus kom in die boefretrek met die disippels en hulle glo hom nie dit dags nie. Hy sê vir hulle gee vir my 'n stukkie brood en hulle gee vir hom iets. Hy sê, so. hy sê, "Hy sê, vat aan my. Hy sê, kyk na my," en toe hulle nog steeds nie geglo het nie, sê die verhaal van Lukas vir ons. Oopen hy hulle verstand. Met ander woorde, hy maak iets geestelik oop. Daar is mense wat die Bybel, die woord van God, van jaar na jaar lees en hulle verstaan hom nie. Waarom nie? Omdat die Heilige Gees nie hulle verstand oopgemaak het nie. Geliefdes, kyk u met 'n onbedekte gesig na die beeld van God in die woord van God, deurdat die Heilige Gees Deur gebed u verstand oopgesluit het toe u begin het met hierdie studie. Of kyk jy met aardse oë, met aardse verwagting, met interpretasie van die menslike optrede van die woord van God. As die Heilige Gees wat die outeur van die Bybel is, wat op mense gedagtes uitgedruk is. U verstand nie verlig nie, sal u nie verstaan waaroor dit gaan nie. Dan gaan die spieël waarin u kyk 'n dowwe refleksie hê. Eerste plek, onbedekte gesig, met ander woorde, 'n gesig wat verlig is deur die gees van God. Soos in 'n spieël. Nou spieël het ons reeds gedefinieer, antieke spieël, 'n gepoleerde metaal wat 'n dowwe beeld is in die beeldspraak van die Bybel. So die eerste vlak toepassing is 'n dowwe beeld. Dit wat die mens op die oog af sien voordat jy betrokke raak by 'n teks. Uh jy aanskou hom, wat die heerlikheid van die Here aanskou. Met ander woorde, nou nou wil ek 'n element indraai wat nie in die teks ingeskryf is nie. As ek in 'n spieël kyk, dan kyk ek na myself toe. En ek sien die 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 refleksie van my eie gesig in daardie spieël. Maar hierdie teks impliseer dat ek met my spieël so bietjie draai sodat ek na God kan kyk, sodat die refleksie wat my spieël vir my teruggee, die refleksie van God is. Ek moet kan vergelyk. So as ek in die spieël kyk en ek sien myself, moet ek onmiddellik langs my gesig die gesig van God sien wat uit die Bybel weerkaats word sodat ek kan vergelyk hoe lyk my gesig met die gesig van God. En dan gaan ek 'n toepassing kan maak dat soek die verskille. Uh word ons van gedaante verander. Die gedagte is die fatsoen, die buitelyne, die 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 dit wat die binnekant invul. Die substansie. 'n Metafoor of van metamorfose. Een metamorfose is die proses van verandering. Uh dink aan die skoenlapper. Eiër, larwe, papi vlieg. Hy verander. Hierdie verandering van stadium na stadium word 'n metamorfose in die wetenskap genoem. Met ander woorde, die Christen wat Jesus aanskou in die woord en homself in die woord van God soos in 'n spieël vergelyk, moet deur stadiums gaan waar hy of sy verander van eers die halm, dan die aar, dan die vollkoring in die aar in die beeldspraak van die gelykenis van die saaiër. Maar 'n bietjie verder om te gaan dat die saad die saad wat ontkiem die saad wat 'n plantjie word die saad wat groot word daardie plantjie wat nou begin takke uitspreid en blare vorm en dan vorm hy bloeisels en vrugte dan word daardie vrugte groot en dan verkleur die vrugte en hy word ryp en dan is hy gereed om geëte te word nou twee dinge is hier bespeelgeplaasde van die ander woorde as ek Christus aanskou verander ek om soos Christus te word want ek vergelyk myself nou in die beeldspraakbare my in die spieël sien en ek sien vir Christus in sy woord. En ek kan vergelyk waar as ek tekort waar stem ek ooreen. Maar baie belangrik verder is dat die vrugte wat ek nou dra is die vrugte van die een wat ek aanskou. Ehm uh, in die bookie mind kerk persoonlikheid het ek laasweek vir u gesê it is the law of the mind that it gradually adapts itself to the subjects upon which it is trained to dwell. Met ander woorde, ons word werklik in die wetenskap van die lewe daar buite verander in ons aanskoue. Die dinge wat ons gedurig weer voor oë hou en aanskou, begin ons karakter inkom en ons lewe inkom. Die koning van die ewes sê die Heilige Gees trek in die mens se liggaam in en hy gaan niks toelaat om in daardie mens se sieletempel in te kom wat hy nie daar wil hê nie. Met ander woorde, hy is besig om jou te help om karakter bou, om te sien wat jy moet nastreef en te wys wat jy moet wegwys. En dit sê baie belangrik in die boekie dink aan jou Skepper dat die uitwerping van sonde is die taak van die siel self. Terwyl die Heilige Gees identifiseer en keur en adviseer, gaan hy vir ons los om self te besluit om sonde weg te vat, maar weereens met die hulp van God. Ons kan dit nie uit ons eie uit doen nie. Goed. Met ander woorde ons moet verander word deur aanskoue. En die vraag is weer eens aanskou ons. En wat aanskou ons daagliks? Wat aanskou ons die meeste? In die spieël wat voor ons is. Is die spieël 'n televisiesetel? Is die spieël die lewens van ons maats, ons vriende, ons eggenote? Wat is daardie spieël waarin ons kyk? 'n Storieboek wat ek lees, rekenaar wat ek bestudeer. Is dit my eie lewe? Uh die Here wat die Gees is, ek het nie in hierdie eensateologie in ingegaan nie. Uh Goei, ek het dit verkeerd geskryf daaroor. Praat hier van die werking van die Heilige Gees en daar is verskillende vlakke van toepassing. Hiersou, dit kan die Gees van die Vader wees, die Gees van die Seun of die Heilige Gees self. Nou in die beeldspraak van die spieël wil ek vir u sê dat terwyl ek God aanskou, gaan God se gees in my reflekteer. Maar dit is die werk van die Heilige Gees, die derde persoon van die godheid wat wel die verandering in my lewe help teweegbring deur daaglikse heiligmaking tydens my aanskouing. Moenie dat hierdie dinge vir u verwarring gee nie. Ons is nog steeds by Sabat om die Goudsmid se gesig te sien terwyl ons almal met onbedekte gesig soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou word ons van gedaante verander na die beeld van heerlikheid tot heerlikheid en deur die Here wat die Gees is. Nou heiligmaking verander ons innerlik. Met die wederkoms sê 1 Korintiërs 15 gaan ons sterflike liggaam na ons sterflikheid en 'n verheerlikte liggaam verantwoord. So die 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 fisiese vorm gaan ook verander. Vra hom te vra in die les in die eerste gedeelte, hoe gaan die tema die smeltkroes wat metaal suiwer tot dit reflektief is, verder gepoleer word? en effe die smerte wat jy besit word tot jy jou eie gesig daarin kan sien met ander woorde is die spieel wat jy het genoeg gepoleer deur die omstandighede die proewinge die dinge wat God toelaat in die skool van Christus die skool van swaarkry en leed word op 'n ander plek genoem die daaglikse skool word dit in koning van die ewe genoem hoe gaan die daaglikse slypprosesse my begin glad maak sodat ek my eie gesig kan sien in daardie spieël. Maar ek wil dit verder vat. As ek in die spieël van God kyk, wil ek nie net my gesig sien nie. Ek wil sien hoe verskil my gesig met dit wat daar geskrywe is in die karakter van God. En gaan my gesig verdwyn in die gesig van Jesus naderhand in my begin manifesteer. Gaan ek met ander woorde soos God begin lyk like, in my karakter en die dinge. Ehm uh, die geestelike toepassing gaan jy jou eie defekte kan raak sien. Jy wat kyk. Geen ander mens kyk binne in jou in soos wat jy kan inkyk nie. En as jy die Heilige Gees vra, sal die Heilige Gees vir jou dieper insig in jouself gee. En die enigste manier wat jy binne in jouself kan kyk is wanneer die Here jou in omstandighede plaas wat jy gevra het hier gebed sodat die verborge karaktereïenskappe in jou na vore kan kom en dit hanteer kan word. En dit is veral in krisistye wat hierdie dinge na vore kom. Met ander woorde beproewinge is nodig. Ehm um, gaan jy deur die Heilige Gees verlig word dat jy God ook sal sien. Met ander woorde jy gaan die verband maak. Wat is die les? Ek het al ek het al baie gebid en vir die Here gesê, Here, wat is die les wat wat U wil hê ek moet leer? Kan ek dit vinniger leer want die beproewing waar jy ek gaan is nie aangenaam nie. Uh, wat is hy plan vir jou lewe? Wat is die prosesse wat God beheer en erken? In die boekie dink dan jou skepper staan geskrywe, God gee vir ons eendag op 'n keer en ons put in daardie een dag die lesse leer wat die Here vir ons vir daardie dag het. Ons moenie môre se les na vandag toe bring nie. Ons moenie gister se lesse terugbring na vandag toe, behalwe as ons dit weer moet leer nie. En dit sê daar dat ons sal moteloos word en in radeloosheid versink as ons kon vorentoe kyk soos God kan sien om te sien al die dinge wat ons nog moet doen. Maar in sy genade wys die Here dit nie vir ons nie. Hy sê vir ons bly by my net vir vandag maar die Psalm 1 verse 6 omdat ek hierop vertrou dat hy wat die goeie werk in julle begin het dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Geliefdes, leer u hierdie lesse of is dit uniek aan myself? Uniek aan ander mense wat ek soms aanskou, Bybelkarakters wat ek gesien het in die Bybel? Uh nog 'n vraag Jy gaan ook verstaan wat jy moet doen en wat God alleen kan doen. Jy gaan God sien in werking in laasweek se les. Jy gaan weet hoe tree God op as jy sonder geld raak. Jy gaan weet hoe God optree as jy by 'n kruispunt van jou lewe kom en links of reg moet gaan. Jy gaan weet hoe God optree appeseer op as jy in 'n donker skaduwee dal instap en jy weet nie waar jy moet gaan nie. En jy voel die beproewinge druk swaar op jou hart en jy vra vir krag, dan weet jy hoe God reageer as jy vra met opregtheid van hart. Jy weet ook wat gebeur wanneer God jou toelaat om wel deur hierdie beproewing te gaan en nie vir jou uitkoms gee nie. Baie het gesterwe in die tyd van die Bybel en in die middeleeue vir hulle godsdienst. Maar God gaan vir jou laat verstaan wat hy besig is om met jou lewe te maak, mits jy in daardie spieël inkyk en dit raak sien. Nog 'n vraag, kyk ek wel in die spieël ja of nee? Daar is mense wat nie in die spieël kyk nie. Met ander woorde daardie opfroflekte word nie gepoleer nie. In die refleksie wat gegee word, gaan dit dowwe beeld bly. Dit gaan nie die beeld van Christus uiteindelik manifestere nie. Hoe gaan ek gaan ek aanhou om myself te bestudeer as die vraag 'n studie van myself te maak of gaan ek God aanskou en deur aanskoue verander word in samewerking met die Heilige Gees heiligmaking ervaar om in sy beeld as skepter word. Geliefdes, wat aanskou u dan? Sondag se gedeelte na sy beeld. Want die wat hy van tevore geken het, het hy ook van tevore verordineer om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eerstgeborene kan wees onder baie broeders. Nou nou die beeldspraak kom nou so 'n bietjie nader in die les. Kom ons ontleed hom, geken implikasie God het voorkennis en daar's baie plekke in die Bybel waar die Bybel sê dat God het ons gesien toe ons nog in ons moeders skoot was. God het ons voor die grondlegging van die wêreld gesien. God sien aan die kruis van Golgotha die 144000 in die verlossers. En hy besluit om aan te gaan met die verlossingsplan. Hy het in die hemel die skares miljoene mense gesien wat verlore sal gaan as hy nie gaan kom om hulle te verlos nie. So God weet wat elkeen van ons is wat ons tekortkominge is, wat ons goeie dinge is. Hy het voorkennis. Hy ken ons verlossingsstatus ten tye van jou aktiewe roeping. So hy weet daardie dag as jy sy stem hoor, Hebreërs 3 vers 15, vandag as jy sy stem hoor. Die tyd wanneer die Heilige Gees deur dring deur jou gedagtes en in jou siel in met jou praat, wanneer jy 'n teks lees en daardie teks aanuit, wanneer jy 'n boodskap of 'n getuienis hoor en jou hart word sag gemaak, soos metaal wat in 'n smeltkroes gesmeld word en jy is gereed om in te vloei in die gietvorm van God. Nie die gietvorm van die wêreld nie. Inteendeel jy word hervorm weg van dit wat jy nou was, nou iets wat jy moet wees. Dit wat jy oorspronklik was. Verordeneer. Jy word aanvaar op grond van God se geregtigheid. Jy is afgemerk sê die Griekse woord in die taal van die Grieks in die Afrikaans vertaal as verordeneer. Met ander woorde, God kyk vorentoe. Hy sien dat ek gaan hom aanvaar. Hy sê ek gaan jou kies omdat jy in my gekies het. En hy het dit reeds vooraf besluit. Hy hanteer jou asof jy reeds 'n verloste mens is. Hy maak 'n uitspraak en sê jy is my kind, maar hy weet jy het nog sonde wat uitgepoleer moet word. Jy is bestem op grond van jou heilige status Dit kan verander. Verordineer of bestem om gelykvormig te word. Waarvoor word jy? Hy verordineer jou om verder te groei en die beeldeness van God verder te weerskaats want die Here het 'n eindproduk in gedagte met die polering van die spieël. Wat wil hy reflekteer? Wat wil hy uithaal? Gelykvormigheid, heiligmaking na jou geregtigheid, verlossing aangeneem is As verlossing stap 1 is, is heiligmaking stap 2. Hierdie twee dinge gaan saam. Die Here gaan nie die een doen sonder om die ander te doen nie. Selfs die man aan die kruis was verlos gewees en van daar af begin hy heilig maak het. Maar sy heiligmaking was minder as 3 ure gewees, want toe is hy doodgemaak. Want die son het ondergegaan van 3 uur die môre af tot 6 uur die aand was die aand offertyd gewees en hy was al reeds 12 ure aan die kruis geweest. Hoe lank het hy geleef? Nog 6 ure, ons weet nie presies nie. Hy het heiligmaking ervaar, maar baie min. Hy sal sy heiligmaking voortsit op die nuwe aarde. Uh in die boekie uh uh ek net dink wat die naam is. Dit gaan oor die geregtigheid van Christus staan geskrywe character will not be changed by death or by the resurrection you will come up from the grave with the same disposition you have cherished and manifested in your life and in society that is Christ a uh, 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 Christ-righteousness goed mense wat sê die stelling ons karakters word nie verander met die wederkoms nie ons karakters gaan wees wat ons op hierdie aarde toegelaat het dat die heilige gees in ons vorm deur aanskoue en deur verandering deur daaglikse groei en heiligmaking. Ons gaan na die ewigheid verder aangaan met karakterbou deur die ewigheid heen. Dit is nie 'n voltooide proses nie. Terwyl verlossing afgehandel is en voltooi is, mits ons in Jesus bly, die wynstok tipologie, anderster gaan ons verlore gaan as ons uit Christus uit verval. Maar Verlossing is die status wat jy nou het. Jy is reeds 'n verloste kind. Jy is reeds besig met die ewige lewe. Al sou jy nog sterwe, miskien, en nog foute hê. Goed. Gelykvorming, daarso's is, is goed het geklaar gesê, eersgeborene, eerste opbrengs van die vrug van die Heilige. Hierdie is vir my 'n mooi metafoor. Uh, kom ons lees die teks. Want die wat hy van tevore geken het, hy het geweet van vooraf. En die wat hy van tevore verordineer het, hy het jou gekies vir 'n doel en 'n taak om gelykvormig te wees met ander woorde om veranderd te word in die beeld van God sodat jy 'n bepaalde toestand kan bereik naamlik die beeld van sy seun sodat hy die eerstgeborene kan wees onder baie broeders met ander woorde Jesus was eerste die een wat deur die proses gegaan het waar die Heilige Gees Maria bevrug het en 'n menslike liggaam en goddelike natuur ontvang het en deur wedergeboorte dat ons menslike natuur ook nou 'n goddelike komponent by wat ons in staat stel om deur hom toe te laat en aan skoue van God se karakter daagliks verander te word terug na die oorspronklike beeld van God. Wat beteken dit? Direks hierdie is van die teks sê Kosteekologie sielies Eers gebore opbrengs die vrug van die Heilige Gees. Dis ons is die produk van wedergeboorte, maar nog meer omdat die Heilige Gees in ons woon en werk is die vrug wat ons nou as 'n volg van die verbinding ontstaan kom, nie ons eie werk en nie, maar die vrug wat kom as 'n volg van die Heilige Gees se werking. Met ander woorde, as heiligmaking in plaas van en ek verander, is dit God wat binne my werk. Die res van die teks sê en die wat hy van tevore voordineer het, het hy ook geroep. En die wat hy geroep het, het hy geregverdig en die wat hy geregverdig het, het hy ook verheerlik. Romeine 8 vers 30. So deels moet ons vir die, die teks in konteks lees. God wil iets met ons doen. Hy wil ons poleer. Hy het ons gekies. Hy het ons gesien. Hy het gesê daardie persoon wat my gekies het, gaan ek kies om vir my 'n spesiale rol te speel in hierdie wêreld. Kom ons kyk wat is dit? Wat beteken dit? God in sy voorkennis het besluit om diegene wat gaan reageer op sy roepstem te kies om deel te wees van sy plan. Maar ten einde geskik te wees vir die taak moet ons geregverdig wees, wedergeboorte, verlossing, aanneming. So hy gaan ons eerstens verlos. En daarna gaan ons steeds heiligmaking ervaar. Ek het al vantevore vir u gesê die Here roep u Nou as jy die roeping aanvaar verlos hy u. Dan maak hy u 'n dissippel. Dan stuur hy vir u uit na die opgeleides as 'n apostel om te gaan vir evangeliseer. En dan as dit mag nodig wees, gaan u vir hom getuig met u woorde, met u dade, met u lewe, as selfs 'n martelaar as dit nodig mag wees. Wat het die Here vir u gekies? Nou ons lesse gaan oor die smeltkroes. Watter beproewinge laat die Here toe om daardie poleerwerk van die spieël te doen sodat u die volle grootte van Christus kan bereik aan die einde van die les. Die proses is alleenlik moontlik indien Jesus ons Jesus ons luitsman en voleinder daagliks aanskou en saam met hom groei om ons natuur te verander sodat ons soos 'n spieël nie ons eie werke nie. Met ander woorde daardie spieël word gepoleer nie om jou refleksie van jou te gee nie, maar 'n refleksie van dit waar ek jou nou gestel het, naamlik God in jou te gee. Deur waenskoue word ons verander. So ons word die speel. Daar is nie 'n speel wat vir ons gewou word nie. Ons word die speel wat Christus moet weerkaaS. En my vraag is, hoe weerkaaS ek Christus? Is ek 'n metaal wat dof is of is ek 'n kroom beslaande stuk glas wat aan die agterkant kroom of silver of goud dit wat glad gepoleer is of alooi wat 'n volle weerkaatsing gee van dit wat na my toe kyk naamlik Christus. Hy wil ons natuur verander sodat ons soos 'n spieël nie ons eie werke nie maar die een wat ons aanskou se werke in die vrug van die Heilige Gees in ons as eersgeborenes van hom dra en dit aan die wêreld voorhou as hy getuie is. Met ander woorde die eersgeboorte vrugte wat aan ons is sal die werking wees van die Heilige Gees. Sondag Adam voor die val. Opvoeding bladsy 20 van 1903 staan die volgende geskrywe. Gemaak om die beeld en gelykenis van God, Genesis 1:26 te wees, 1 Korintiërs 11, 11:19 word aangehaal in hierdie teks. Was Adam en Eva bekoorlik en simmetries in vorm. Beskryf hulle liggame egalig en mooi in voorkoms. Hulle gelaat gloeiend met 'n tint van gesondheid en die lig van geluk en hoop. Dit is hoe hulle was aan die begin, aan Eden. En hulle uiterlike voorkoms het hulle ooreenkomste met hulle Maker getoon. Elke afdeling van hulle verstand en siel het die Skepper se heerlikheid weerspieël. Hulle was toebedeel met hoë verstandelike en geestelike gawes, 'n wynig minder as die engele sê die Bybel vir ons, dat hulle nie alleenlik die wondere van die sigbare heelal kon onderskei nie maar ook morele verantwoordelikhede en verpligtinge kon begryp. Met ander woorde, fisiologies kon hulle sekere dinge doen en geestelik kon hulle sekere dinge insien omdat hulle aan God verbind was. Onbevlek volmaak geskape. Adam voor sy val, Patriarg en Profete bladsy 45 van 1890. Geestelik toepassing. Die mens se natuur was in harmonie met God se wil. Sy verstand was in staat om goddelike dinge te begryp. Sy geneighede was suiwer en sy aptyt en drange was onder die beheer van die rede. En in 'n hakkies wil ek vir u sê, Adam het nie 'n sondige menslike natuur aan die begin gehad nie. Hy het nie 'n neiging tot sonde gehad nie. Daarom het Christus toe gekom het soos Adam gekom sonder 'n neiging tot sonde. 'n Menslike liggaam wat Dieer 4000 jaar verval dit fisiologies maar 'n natuur wat onder die beheersing van God was. Die natuur van Christus was nie korrup en bedorwe soos Adamsin geword het nie. Ek lees in die boekie 1 Selected Messages bladsy 216. God het nie die mens gedwing tot gehoorsaamheid nie. Hy was 'n vrye keuse gegee. Die sondige menslike natuur het geneig na die dinge van die wêreld en ek lees dat die mensnatuur neig natuurlik afwaarts nie opwaarts nie 'n mag van buite moet jou opwaarts hef en dit is wat Christus en die Heilige Gees doen geliefdes hoe lyk ons na 6000 jaar van agteruitgang in die wêreld het ons nog die beeldtenis van Adam en Eva gehad het in die tuin van Eden sonderdag nog steeds geestelik die mensdom het geestelik agteruitgegaan verdorwe geraak en byna die beeldenaars van God uit hulle liggame, hulle verstand en hulle morele waardes uitgewis. Ek lees in een gedeelte van die skryf gewa van profesie uh in die tekens van die tye ernsder. Hier EG White se kommentaar dat die mensdom tydens die lewe van Christus op aarde uh nog nie die aanwassing in mense getalle bereik het wat hulle gehad het voor die vloek nie sjoe baie mense was daar en God het hulle almal uitgewis want die goddeloosheid het te hemele gegaan. Ek wil vir u sê ek vermoed baie sterk en ek kan bewyse daarvoor vind in die Bybel. En in die samelewing dat die mensdom sekerlik die vlak wat hy in Sodom en Gomorra gehad het in in die tyd voor die vloed verbygegaan het in morele afwatering en sonde. God het besluit om die mensdom uit te wis in die vloedgolf van menslike karakter uitgang besluit. Hy het ons weer die plek bereik waar ons was soos voor die vloed vra ek die vraag. Jesus kom na ons donker wêreld om weer 'n getroue refleksie openbaring van God se karakter aan die mensdom voor te hou sodat ons terugherstel kan word in die beeld van God en om sy spieelbeeld te wees. Die kerk wat hy gestig het, die mense wat op aarde geleef het in daai tyd voor Christus se koms as die Messias het nie meer die refleksie van God se karakter gehad nie. En die mense hom het 'n verkeerde idee gehad van wie God is. Hulle sien God as 'n tiran, hulle sien God as 'n wrede God wat net oordeel en kras optree. Hulle sien nie die barmhartigheid, die genade, die liefde van God wat die boekie gelykenisse van Christus sê. Ons as 'n kerk se werk is om weer dit terug te reflekteer aan die wêreld. Dit is ons hooftaak is om 'n refleksie te wees van God. Met ander woorde ons moet so gepoleer word dat God van ons af weer kaats kan word. Maandag geloof te midde van louteringsvuur Job 23 vers 10 lees ek vir u want hy weet hoe my wandel is as hy my toets sal ek soos goud tevoorskyn kom. Nou wat is die funksie van beproewing vra ek vir u? U het tog seker daarover gedink en ons gaan baie oor beproewinge praat. Das beide definisies ek het nie van hulle gaan haal nie ek gaan dit later wel vir julle in die teks insit in die gawe van profesie in die Bybel. In die smeltkroes word metaal gesuiwer en sag gemaak gereed vir gieting in 'n gietvorm wat ons reeds vir u gesien in die eerste les. Dit is te midde van geweldige hitte wat ons suiwerhede wat verborge is te voorsken kom. Met ander woorde daar is sekere dinge in ons karakters waarvan ons nie weet nie. Ek lees die laaste vier hoofstukke van die boek Ministry of Healing. U gaan u gaan verfris voel en verras voel as u dit doen. Geloof my. Metaal vir 'n spieël moet gesuiwer word voordat dit gepoleer kan word tot 'n hoë refleksie. As daar onsuiverhede in is, word daardie suiwerhede dowwe kolle wat 'n gedeelte van die spieël se reflektiwiteit beïnvloeds. Dit is waar be dat beproewinge onaangenaam is, maar is onontbeerlik vir ons sukses. Pertoe dat ons getoets en geproof word, kom ons te wete van die verborgde defekte in ons gefallene natuur wat nog nie die beeld van God verteenwoordig nie. In verlede week se les het ek baie hierop uitgebrei en ek gaan dit nie weer herhaal nie. Ek wil net vir u sê dat die enigste manier waarop God die defekte in ons karakter kan uitwys, is deur ons in omstandighede te beland wat daardie defekte na vore sal laat kom. En dit is wat beproewinge doen. Dit wys ons 'n antwoord op die gebed van die geloof waar ons nog te kort skiet en wat ons vandag moet doen in vandag se rol in vandag se skool van die lewe. Nie môrese nie, net vandag. Hierdie is weer eens die skool van Christus waarin ons daglik moet wees. Job was getoets om aan Satan te wys dat 'n menslike natuur wat onder goddelike beheer is kan staan te midde van versoeking en proeving. Hy was onder goddelike beheer. Maar dit was vir hom 'n bitter ervaring. Die ervarings van hierdie lewe is bitter. En ek het al baie die versigtiging gehoor van mense wat sê ek raak moeg vir die dinge van die lewe en ek is ook as 'n mens moeg daarvoor. Kom ons gaan aan. Dinsdag. Jesus se laaste woorde. Matteus 25 vers 9 lees ek vir u. Maar die verstandiges antwoord, dis die verstandiges van die 5 van die 10 magters, né? Miskien sal daar nie genoeg wees vir ons en vir Here net. Praat van die olie. Maar gaan liewer na die verkopers en koop vir jouself. Nou hier kom 'n paar lesse uit en iemand hierdie lesse gaan lees in die boekie Grootstryd onder die hoofstuk die tyd van benoudheid. Dit sê daar olie en wyn is genesingsmiddels en hier van verpleging. Dit is dinge wat gebruik word. Olie was ook gebruik as 'n energiebron om lig te maak. Ek gee vir julle 'n bietjie agtergrond van wat is lig? Wat is olie in die beeldspraak van die Bybel? Olie was gebruik om profete en konings te salf en te verorden. Geestelik stel olie die deewoordigheid en werking van die Heilige Gees voor. In die tabernakelstelsel was die goue kandelaar met sy lampies die werk van die Heilige Gees en wat dit voorstel. Wat voortdurend moes brand en nie moes uitgeblus word nie. Wat gevoed was met 'n pypie van buite af met olie. En die gelykenis van die 10 maagte is dit steeds so maar bykomende element word nou bygebring. So olie is nie net die voedings energiebron van die vlammetjie nie. Dit is baie meer. 'n Ondervindingskennis, beproefde samewerking met die Heilige Gees. Dit wil sê iemand wat geoefen is om te reageer op die leiding van die Heilige Gees. Iemand wat gevul is met die Heilige Gees. En ons moet dus ervaring opdoen wat ons nie het nie. Al tien magte was rein. Al tien magte het aan die slaap geraak. En het wakker geword toe die oproep om middernag, die verkeerde tyd, toe die breidelgom nie verwag was nie, gekom het. Vyf het ekstra olie gevat. Alre reserves was aangevul deur beoefening van karakterbou en heiligmaking het hulle hulle self laat louter van die dinge wat hulle kan terughou op hierdie lewenspad en hulle het krag gehad om te midde van wanneer die bronne van genade afgesny was nog steeds vol te kan hê In die tyd van benoudheid gaan ons nie 'n middelaar hê nie in die genade deur gaan gesluit wees en ons gaan verseël wees en dan moet ons staat maak op die krag van die uitstorting van die laatreëns wat vir ons voorafgegee is. As ons die laatreëns nie ontvang het nie, sal ons nie deur die tyd van benoudheid kan gaan nie. Die boekie wat ek het nou gesoek het, sy naam was Five and Hooks. In daardie boekie brei baie uit op die werking van die Heilige Gees in die laaste dae. Voorbereiding vir die laatreëns is 'n kompilasie wat ek ook gelees het wat deur die kerk opgestel was in die vroeë 60er of 70er jare wat 'n aantal kompilasies gehad het van gawe van professeer Bybeltekste wat vir ons voorberei van wat hierdie voorbereiding moet lees. Geliefdes, as ons nie nou oefen om voor 'n God te lewe om regverdig en heilig en sondeloos te wees nie, sal ons dit nie kan doen wanneer die genade deur gesluit het nie. Hierdie 10 maagte was almal dieselfde geweest behalwe dat 5 van hulle het deur ervaring gegaan waar hulle in die skool van swarkere en leed opgelei was en geoefen was en reservekragte opgebou het wat hulle in staat gestel het om te kan staan wanneer hulle bron van krag afgesny was. Toe Jesus in Getsemane ingegaan het, sê hy vir die disippels: "Wake en bid saam met my." En hy vat drie saam om vir hom te bid, maar hulle raak aan die slaap. En in daardie tyd word Jesus afgesny van die bron van God se genade waar hy alleen die sparskeip getrapp het. En dit is die voorstelling daarvoor as Jesus nie in 'n voorbeidende skool was om soos ons as mens voorberei te word nie sou hy nie kon gaan deur die versoeking van Getsemane of die ander versoekings nie maar omdat hy homself met die dinge van God vol gemaak het as sy reserves aangevul genoegsaam kom aan daardie tyd in die krag wat God vir hom gegee het gaan aan hierdie krag van jou sê die Here vir Gideon kom aan daardie krag te kan staan in daai tyd Dit wil sê iemand wat geoefen is om te reageer op die leiding van die Heilige Gees, iemand wat gevul is met die Heilige Gees. Ons moet dus hierdie ervaring opdoen. Dinsdag nog steeds Jesus se laaste woorde. Daniel 12 vers 10 daar baie sal gereinig en gesuiwer word en gelouter word, maar die goddelose sal goddeloos handel en geen een van die goddelose mense sal verstaan nie, maar die verstandiges sal verstaan nou hierdie vyf maagte wat olie geneem het as 'n voorraad word ook as verstandiges bestempel. Jesus gebruik die beeldspraak van die skape en die bokke in die boek Openbaring. Die mense wat gedoen het wat hy gesê het hulle moet doen. Ek wil hê jy moet hierop let. Twee klasse mense, die wat God gekies het en die wat die wêreld gekies het. Daar gaan net twee groepe wees. Daar gaan nie 'n middelneutrale groep kan wees nie. As jy God nie gekies het nie, is jy by, by die die bestek, die default in Engels aan die kant van Satan. So jy hoef nie Satan te kies nie. Jy kan net nalat om God te kies. Dan is jy outomaties aan die ander kant. Die skaap en die bokke word onderskei nie deur verlossing nie maar deur karakter. Hulle optredes teenoor hulle medemense, die werke van geregtigheid, die vrug van die gees, die karakters gevorm en gelouter deur beproewinge sal die onderskeiding van die laaste stryd in die tyd van benoudheid wees, wat ek vir u sê in my analise van hierdie werkstuk. In beide gelykenisse word mense weggewys wat gesê gaan weg van my Julle wat die ongeregtigheid werk Mattheus 7 vers 25 24 ag 21 nê. Uh ek het nie die teks in my kop nou nie. Dan sal aan daardie dag mense vir my sê Here Here het ons nou u naam geprofiteer. U naam genesing gedoen. Bybels uitgedryf ek wil byvoeg en tale gepraat nie of wat ook al ons gedoen het nie dan sal hy vir hulle sê gaan weg van my aangesig ek het julle nooit geken nie julle wat die wet van god oortree of julle wat die ongeregtigheid beerwe bewerk geliefdes gaan die Here ons wegwys omdat ons tekortkom aan die karakter olie wat Ons ervaring moes aanvul om ons voet te berei vir daardie vreeslike tyd. Is ons getoets en beproef en gelouter en volmaak bevind. Is ons 'n ware refleksie van die karakter van God of gaan ons soos die bokke nie die karakter van God refleketeer nie. Alle wat hulle self laat reinig Woensdag die verstandig is totdat ons almal ek lees vir Efesiërs 4:13 totdat ons almal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die seun van God tot 'n volwasse man tot die mate van die volle grootte van Christus. Hier is 'n baie diep beeldspraak in verborge. Die metafoor van die wynstok en die lote in Johannes 15. Ek is die wynstok, julle is die lote. Is die eindproduk belangrik, nie net die inenting aan die begin nie, die opgroei van die plantjie nie, die vrugte wat ontwikkel, die ryk word van die vruggies? en dan die volwassenheid bereik word nie nee dit is die totale proses wat besprake er is ons moet deur aanskoue verander word en ons moet die regte weerkaatsing van God gee God se barmhartigheid sy genade sy liefde God het 'n plan vir die wat in die laaste dae die 144000 gaan lewe. Daniël 12 vers 1 sê dit e, is tyd van benoudheid, dit is nog nooit vantevore was nie en nooit weer sal wees nie. God wil iets met sy kerk in die laaste dae doen wat hy nie met Israel kon doen nie en nie maar die Christelike kerk in die middeleeue kon doen nie. Nie maar die oorblywsel kerk kon doen nie. En ek wonder of hy met die kerk dit nou kan doen. Hulle moet 'n demonstrasie. Die boek Sagarius sê ons is trofeeë. Ek het laasweek gelees baie tyd spandeer om vir u te verduidelik wat 'n trofee is. 'n Vertoonkas waarin bekers en plake uitgestal word van akademiese en sportprestasies van hulle studente. God wil ons tentoonstel in ons oorwinning. Ons moet trofeeë wees aan die heelal dat die plan van God om die mens te maak geslaag het, suksesvol was en dat die mens onder die beheer van die goddelike natuur opgewas het tot 'n volle grootte van die mate van Christus kan groei. Met ander woorde, as ek aanhou aanskou, sal ek word soos Jesus wat ek aanskou. Nie naamlik dat ek nie meer onder my sonnes op my hart het nie en dat ek nie willens en wetens die gebod van die Here he. oortree. Dit is die toestand waarin ons moet wees. Dit is volmaaktheidsdefinisie in die gawe van profesie. Die wêreld kom en hy het al my niks nie sê Jesus by 'n geleentheid. Satan het, het niks wat hy kan sê hierdie deel van jou doen nog sonde nie. Suksesvol was dat die mens wat onder die beheer van 'n goddelike natuur was opgewas het tot 'n volheid gekom wat die Here wil hê dat sy kerk in die laaste dae word groei en ontwikkel die die beeldspraak in die boek Openbaring met die uiteensing van die genareë dat hy wat rein is reinis word dat hy wat vuil is vuiler word met ander woorde die Here gaan twee groepe mense die skaap en die bokke van mekaar skei en hy gaan hulle verseël in die rigting waarin hulle gegroei het hy gaan tot 'n volle mate kom van die potensiaal wat God vir jou daar gestel het sodat jy 'n volle refleksie van God kan gee in 'n tyd waar jy afgesny word van die genade van God in die tyd van benoudheid. Baie God se karakter volkome weerskaats. Dit is God wat so in en deur ons werk. Jesus moet in ons gestaal te kry. Ons is immers in sy beeld geskape. Ten einde die hoë standaard te kan bereik, is beproewinge en lyding nodig om ons karakters te louter en sterk te maak vir daardie tyd. Geliefdes, ons gaan na 'n spesiale tyd toe. Ons is nie net gewone mense wat hier op aarde is nie. Ons gaan nie net gered word nie. Ons moet nie net mooi karakter sê nie. Ons gaan atlete wees op die baan en nie toeskouers wat op die baan sit en hande klap nie. Nou gaan ek 'n vreeslike ding sê. Diegene wat nie atlete kan wees en die volle beeld wat God in die herstel en herskepping van die mens wil bewerk kan reflekteer nie gaan nie in die slottunele wees nie. God sal hulle nog steeds red miskien, maar hulle sal gaan rus in die graf. Hulle sal nie verordineer word om in die slottunele te wees nie. God het vorentoe gekyk en gesê daar's 'n groep mense wat my gaan kies en ek gaan hulle voorberei en ek gaan hulle plaas op die baan van die lewe aan die einde van tyd. Maar hulle die res is die groot stryd van God se finale tutsend sal kan deur staan. Dit is waartoe ons gaan geester. Dit is nie nou net om te oorwin en gered te word nie. Ons moet uitstaan vir Jesus in 'n spesiale stryd. Ons is die bewys dat die herstel van Jesus begin het met die verlossingsplan geslaagd is. Woensdag. Hulle wat hulle self laat reinige, die verstandig is. Die bewys dat ons tot 'n volle mate gegroei en ons karakters kan alleenlik gesien word in ons optrede. Dit is waarom die skape en die bokke nie aan hulle verlossingsstatus gemerk word nie, maar aan hulle optrede. As ons kan vergewe, as ons kan lief hê, as ons verdraagsaam kan wees, goeie werk aan ander openbaar wat dienskbaar deur dienskbaar te wees, alsou hulle aan ons kwaad doen, sê die Saligsprekinge. Dan het ons begin om die werk van Jesus na te boots. Dit wat hy gedoen het op aarde. Dan sal ons die hongerige voed, die die gevangene besoek, die siekes bepleeg, die naakte kleed, vader wees vir die wees en regte vir die weduwee. Die beeldspraak van Jesaja, wat is dit fas wat ek verkies dat jy jou kop buig in besig, in sak en as sit in rou? Nee. Dan word hierdie teks aangehaal. En Jesus herhaal dit later weer. Ek gaan julle toets. Het julle dit vir my gedoen? As julle wanneer het ons u gesien wat naak is? Wanneer het ons u gesien dat u Onger was, dan sê hy: "Sover julle het gedoen het aan een van die geringste van my koninkryke, jet julle dit aan my gedoen. Dit is hoe ons voorberei gaan word vir daardie finale toetsing en gedendifiseer gaan word as kandidaate vir die eindwedstryd. Hulle gaan na die Olimpiese spele van die heel al wêreld." Dan sal ons wanneer ons beledig en vervolg en valslik dinge toegevorf word, bly moedig voortgaan op die pad wat ons saam met Jesus begin het. Dit is dan wanneer Jesus ons aan die kant van die skape gaan identifiseer. Nou hy het dit reeds gesien voor die grondlegging van die wêreld. Hy weet reeds wie ons is. Hy het die 144000 gesien, identifiseer. Hy is besig om ons te verseël. En ek hoop ek is een van hulle en ek hoop jy is een van hulle. Dan is dit wanneer ons as verstandiges gerekend sal word omdat ons lampies vol olie sal wees, ervaringsolie wat die Heilige Gees in en deur ons kan werk. Vir hulle dan sal die Here sê, "Mooi so, goeie en getroue diensder. Oorweenig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel." gaan in in die vreugde van jou Here. Dan net jy die volwassenheid bereik wat die Here wil hê sy kerk moet bereik. Karakter in kerkgemeenskap. Ons les uit af van Donderdag met om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, opbouing van die liggaam van Christus totdat ons almal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die seun van God tot 'n volwasse man tot die volle op die mate van die volle grootte van Christus. Efesiërs 4 vers 12 en 13. Geliefdes Die Here wil hê he, u moet sy beeld volkome weerkaats in die spieël. U is die spieël wat God poleer om die karakter van Christus waarop u nou gefokus is, wat voor u gehou word te weerkaats. Dit is die beeldspraak van die spieël. Nie net om jouself te aanskou en te sien waar die vergelyking is en die defekte is. Ja, in die begin is dit die funksie, maar u moet die spieël word. Immody pres word wat aan die land staan, ie segeel uh is 'n beeldspraak van die ek het 'n man gesoek om aan die pres te staan vir die land. En ek het niemand gevind nie. Tragies. Die Here sê maak daai ding reg. Hy kan nie iemand kry nie. Karakterdefinisie, die krag van die wil en die krag van selfbeheersing. Die tweede les het ek vir julle aangebied het. En daardie wil en selfbeheersing moet die menslike emosie beheer. Maar die wil en die selfbeheersing moet onder die beheer van 'n goddelike natuur wees. Met ander woorde, hierdie is 'n kettingproses van God beheer my wil en my karakter, my karakter oorheers my menslike emosie en my hart, my menslike natuur, moet ek vir eienappies sê. En so sal ek in staat wees om die ranskoue verander te word terug in die natuur wat God vir Adam gegee het aan die begin. Dit stry ook in ons persoonlikhede, ons temperament, ons geestelike ingesteldheid. Hierdie dinge moet alles verander word. Ons bereik willigheid vir die dinge van God. Ons vermoë om beproewinge te kan verdier, moet groei om te volhard aan die stryd. Ons moet aanhou oefen tot ons dit kan regkry om blymoedig te bly te midde van terugslaan. Ek vind daar's baie mense wat hier staan moedeloos is in die stryd gewonde gegee het. Christus moenie nou aan die einde van die pad moedeloos word nie karakter vir my is die natuur van die mens wat onder die goddelike beheer is en nie die mens nie. Die menslike komponent moet onder goddelike beheer kom sodat dit weer 'n goddelike komponent kan weerkaats. Die Here het aan die begin in die Genesis verhaal gesê: "Laat ons mense maak na ons beeld en ons in ons gelykenis." Geliefdes, die polering van die spieel van die menslike wese is bedoel om die mens terug te herstel in die beeld wat hy was aan die begin wat volkomme God se karakter weerkaats het. Dit betrek ons optrede, ons teenwoordigheid of ons afwesigheid. Ek het nog 'n gedeelte wat ek byvoeg. Die Heilige Gees gee ons geestelike gawes, Efesiërs 4 vers 11, 1 Korinthiërs 12 vers 8 tot 10. Hy het sommige gemaak evangeliste, sommige gemaak geneeshere, genesing van van siekes gegee die uitleg van tale gegee, die uitleg van die skrif uh, om pastorale werkte verrig, da's baie gawes wat die Gees gee soos hy wil. Ons kan nie kies nie. God kies vir ons. Die doel van daardie gawes is om die gemeente te bedien. Ons ontvang nie geestelike gawes om onsself te verryk of te bedien nie. God het patriarge geroep om sy verbondkinders te lei. Hulle het ongelukkig gefaal. Daarna roep God 'n verbondsvolk Israel uit om die lig van die nasies te wees om sy barmhartigheid en genade en liefde in hulle karakter te demonstreer, maar dit gefaal. Hulle het die waarheid eksklusief hulle self gehou en hulle het engels bekrompe geword. Hulle het by die reels van God dinge gevoeg wat God nie daar gevoeg het nie. Hulle moes evangeliste wees in die verlossing wat die wêreld deurbring deur die boodskap van verlondering. Hulle het dit nie gedoen nie om hierdie stelsels onvolmaak was en besoedel was deur die menslike instrumente stuur God sy seun om die ware karakter van God aan die wêreld openbaar te maak. En ek wil dit vir julle stel, jy les dit nie, maar ek dink nou daaraan. Toe Jesus na hierdie wêreld gebore is as 'n mens, was hy besig om deur die lewe gepoleer te word sodat hy wanneer hy by die kroningstyd van sy lewe sou kom op aarde, by die kruis. uh volmaakte refleksie was van God se karakter. Ek lees in Koning van die Ewe Jesus was aan God verborge en deur die karakter van sy seën het God so homself aan die mensdom geopenbaar. En ek lees in patriargamprofete dat ons moet ook die karakter van God deuragtig word sodat ons God se karakter deur ons lewens in 'n demonstrasie kan openbaar aan die wêreld. Jesus was geslyp deur die lewe totdat hy volmaak gereflekteer het wat hy aanskou het in sy rol as die Messias. Jesus is nou die hoof van die kerk, Efesiërs 5:23. Hierdie is die inproduk waarin gaan die verhaal. Jesus het oorgeneem die patriargheid oorgeneem by die kerk. Hy is nou die hoof, maar die gemeente wat nou deur wedergeboorte kinders van God geword het en sy broers en sisters is, is nou deel van die proses wat die wêreld en die heelal moet bedien. En ek lees in die gawes van profesie dat die mense wat van hierdie wêreld verlot is, veral die 144000, gaan Jesus op 'n toer deur die heelal vat. Dis my woorde. En ons gaan ander nasies en ander werwelde besoek om dan hulle die verlossingsplan te verduidelik soos ons dit ervaar het met hierdie gepoleerde speels wat die genade, die barmhartigheid en die liefde van God nou weer kaats. Die kerk is 'n genesingssaal, die kweekhuis waar plantjies geplant en saad op moet groei, die voedingsskema wat ons met kos gee, geestelik en waarskuwings, die plek waar ons mense op bly waar ons God ontmoet, waar ons moed en krag en sterkte kry, waar ons bevestiging kry van ons geloof, waar ons vermaan word, waar ons getoets word. Opvoeding en onderrig. Dit is veral by die kerk waar ons karakter bou en heiligmaking beoefen en dan by ons huise in ons daaglikse lewens dit in die praktyk toepaslik maak en dien ons so met Christus verbind is, het ons tot die volle grootte die mate in Christus gegroei. Ons gaan dan die karakter van God wat nou voor ons staan kan weerskaats. Nie ons eie nie, die vrug van die Gees. Liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, selfbeheersing. Galasiërs hoofstuk so 5. Die man bestaan nou uit die kop naamlik Christus en die liggaam naamlik die gemeente. Hierdie is 'n wendreseep vir karakterbou om ons gereed te maak vir die eindtoneel waarin er ons getoets word sonder 'n middelaar tydens die tyd van benoudheid. Gerefteders ek wonder wat u hoor ek lees vir u die laaste stelling kom uit the apoort look van Augustus 26 deur E.G. White geskrywe. Wanneer beproewinge na ons toe kom, laat ons nie oor die grootheid van die probleem top en voel dat ons nie vrugte vreugde in Christus of in die Here kan hê nie. Dit is waar dat ons verandering in die gevoel sal hê. Daar sal tye van ontmoediging wees en depressie na ons toe kom, maar sal ons lewe deur deur gevoel of deur geloof? Is die vraag. Leef ons met emosie of leef ons in geloof? Wanneer ons broers en vriende onbedagsaam praat en ons bedroef maak, laat ons nie neergewerk word nie. Laat ons onthou dat ons in 'n wêreld van beproewinge en hartseer, van hartseer en teleurstelling is. Wanneer hierdie ondervindinge na ons toe kom, moet hulle ons na Christus toedryf. As hulle dit nie doen nie, sal ons verlore wees. Ek wonder dikwels wat jy hoor as ons die lesste die aanbied. Veral is die les gaan oor 'n spieël. 'n Antieke spieël wat 'n metaal is wat gepoleer is wat 'n bedowwe beeld gee. 'n Moderne spieël. En die beeldspraak is in die Bybel dat die spieël van die antieke tyd vervang gaan word deur een wat 'n ware refleksie gaan gee. Die Ou Testamentstelsels, die tipologie, die profeesie die tradisies van die kerk die seremonieele dinge was 'n dowe spieël wat die karakter van God uitgebeeld het en toe Jesus kom die ware gepoleerde spieël het hy 'n ware refleksie gegee van die karakter die barmhartigheid en die liefde van God in die verlossingsplan voltooi en hy het gepoog om 'n groep mense op aarde te stig wat hy die kerk genoem het wat gepoleer gaan word deur die omstandighede van die lewe tot daardie plek waar hulle ook aan die einde van tyd aan die heelal 'n demonstrasie gaan gee. En hy stuur die Heilige Gees om ons voor te berei vir daardie tyd aan die laatreëns. Hy gee vir ons daaglikse lesse aan die skool van Christus waar ons heiligmaking ervaar. En in daardie status as verloste mense waar ons verlossing ervaar het en heiligmaking ervaar word die onsuiverhede uit ons karakter uitgehaal totdat ons 'n ware refleksie gee van die beeld van God. Mag dit so wees. Amen. Ons persoon. Heerbare Koning Jesus, ek kan maar net dink aan myself en hoe ver ek tekortskiet van daardie weerkaatsing wat U van my wil hê. He. Ek het nog nie ek is nog nie blink genoeg nie. Ek het nog 'n dowwe skyn so liewe Here aan die buitelyne en die detail wat aan die prentjie moet wees, is nie daar nie. Here, ek reflekteer nog myself. Want ek kan skou myself te veel. Ek kan reflekteer nog nie vir u wat ek kan skou nie. Ek bid dat u vir ons sal genadeig om werklik dit wat die les vir ons wou leer in die spelkruis van die spel te kan reflekteer. Seën ons nou in Jesus naam. Amen. Agter eh uh, te hoorder Mag die Here vir u seën dit. Ee, seën ontvang dit en dat die Heilige Gees die napredikers sal wees van hierdie les. Mag die res van die Saterdag geseën wees in waar u ook al aanbid en waar u moontlik sal deellaan aan Here-diens en aanbidding. Amen.